Daar's honderde so saam, wat saam is en saam bly. En dan moet hulle nog dankbaar wees vir vlooie. Vlooie wat jou nie los nie. In die aand as jy wil slaap en as jy wil rondrol, dan is dit heeltyd hier by jou en karring. As jy wil eet en iewers heen gaan, dan is daar 'n ding wat pla. In my situasie, Here, ek weet nie wat jou situasie nie, maar daar's dalk goed wat jou pla. Iewers. En dan moet ek dankbaar wees. Vashou aan die hoop. En eendag sê Corrie se sussie Betsy vir haar, sy herinner haar dat in hierdie omstandighede moet ons dankbaar wees, en sy haal vir haar 1 Tessalonisense 5 vers 18 aan. Sy sê hierdie gedeelte: "Give thanks in all circumstances," she quoted. "It doesn't say in pleasant circumstances. Fleas are part of this place where God has put us, and so we stood between the piers of bunks and gave thanks for fleas. This time I was sure Betsy was wrong." Haar sussie het al baie geleer van die Here, maar regtig, Here, vlooie. Maar hulle die vlooie moes sien as, Here, dankie selfs daarvoor. En in ons omstandighede kom ons baie keer op plekke waar daar goed is wat ons pla in hierdie lewe, maar ons kan net nie sien hoe kan God goed wees daarin nie. Weet jy wat het hulle nie besef nie? Dat later het hulle agtergekom as gevolg van die vlooie wat daar was, het die wagte nie in die barakke ingekom nie. En omdat die wagte nie kon inkom nie, kon hulle nie die siekes uitsleep nie, en kon hulle juis daar waar die vlooie hulle die hele tyd gepla het, kon hulle daar Bybelstudie hou en kon hulle mekaar daar bedien.